Een hartelijke goeiemôre. Ons thema volgend, die vijfde visioen. En ons lees uit Amos 9 vers 1 tot 6. Daar die verschrikkelijke dag in die stad Pompei, toe die berg Vesuvius in al sy mag uitgebars het, was voor die inwoners een verschrikking. Mensen het in alle richtings probeer vlug, maar daar was absoluut geen uitkomstkans nie. Dit was in die jaar 79 na Christus. Die ganse stad het net eenvoudig in die vergeetelheid verdwijn en saam daarmee al sy inwoners. Eers in 1600 jaar later is die stad weer ontdek onder dik laag vulkanische as. Die verstommende was die afgietsels wat gekry is van die mense wat in die uitbarsting omgekom het, die angst en verskrikking wat op hulle gezichte gelees kon word, laat jou koue rillings kry. Baie lang voor dit het een soortgelijke lot die stede Sodom en Gomorra getref. Vandaag kan ons maar net raai waar hulle was. Die oordeel van die Here oor hulle was verskriklik. Net Lot en sy twee dogters het ontkom, omdat Abraham by die Here vir hom gepleit het. Nog vars in ons geheue is die tsunami wat Japan 'n paar jaar gelede getref het. Dit was nie maar iets daar ver terug in die geskiedenis nie, maar sommer net nou die dag. Daar was geen waarskuwing nie en geen wegkomkans nie. Mense en geboue is eenvoudig van die gezicht van die aarde af weggevee. In absolute afgryse het ons die naderheid daarvan op TV aanskou. Amos sien 'n vyfde visioen en dit laat hom sekerlik ook koue rillings kry. Hierdie visioen is die hoogtepunt van die reeks. Die visioen begin met die vernietiging van die tempel. Die epicenter van die vernietiging is die altaar, daar waar die volk van die Here hulle offerandes gebring het. Ons sien die pilare van die altaar bewe wanneer hulle toppe vernietig word en intuimel op diegene wat offer. Jy sal onthou hoe dat Amos uitgevaar het teen die valse godsdienst van die volk en hoe hulle baie vroom offers vir die Here gebring het. Die Here het echter 'n afskeid daarin gehad van wie hulle sonde. Met hierdie vernietiging van die tempel wil die Here vir hulle sê, genoeg is genoeg. Nadat hy al soveel keer sy genade oor hulle uitgestort en maar net oor en oor en oor vergewe het, het hulle genadetyd nou uitgeloop. Hy het besluit om die communicatiekanaal, die tempel, te sluit. Dit was die einde van communicatie tussen die Here en Israel. Hoe verskriklik. Dink net, as jy die dag in die nood is en jy wil tot die Here bid en daar is net eenvoudig geen communicatie tussen jou en hom nie, hoe afgryslik moet dit nie wees nie? Of, as jy die Bybel, die woord van die Here probeer lees, maar het bly vir jou 'n geslote boek, sonder enige boodskap. Hoe verskriklik. Die werklikheid is, dat die Here oor en oor en oor met mense praat, en sy genade vir hulle aanbied. Daar dalk selfs iemand, wat vandag hierdie dagstukkie lees, met wie die Here al herhaaldelik gepraat het, en jy weier steeds om Jesus se verlossing te aanvaar. Die gevaar is, dat die Here se genadetyd dalk besig is om uit te loop, en dat daar 'n punt kan kom, dat die kommunikasielyne afgeknip kan word. Dit sal 'n baie tragiese dag wees. Dis echter nie waar Amos se visioen ophou nie. Daarna begin die vernietiging van die ongehoorsame volk.
soos daar tydens Vesuvius se uitbarsting nêrens was waarheen die mense kon vlug nie, so sal daar ook absoluut geen wegkomkans wees vir hierdie mense nie. Om te illustreer hoe 'n onmoontlike situasie dit sal wees, sê hy dat al vlug hulle hemel toe, of selfs na die doderyk toe, albei natuurlik onmoontlike plekke vir 'n lewende mens, sal die oordeel van die Here hulle steeds tref. En selfs al vlug hulle na die heel hoogste piek, Karmel toe, of die heel laagste plek, die seebodem, sal hulle steeds nie ontkom nie. Die toorn van die Here is verskriklik vir diegene wat sy genade verwerp. Amos sluit hierdie visioen af met 'n loflied vir die Here, om sy onbeskryflike grootheid en almag te besing. Amos praat vandag ook helder en duidelik met ons in die jaar 2020. Die boodskap wat ons egter kry, is nie dat die Here elke sondetjie wat ons doen sal straf nie. Daar is egter een sonde wat nooit ongestraf sal bly nie. Die grootste sonde van almal, om nie die verlossingsgeskenk van Jesus te aanvaar nie. Dit is vir die Here 'n klap in die gesig, want daarmee vertrap jy die genade van die Here in die modder. Die straf daarvoor is te erg om te noem, en daar's geen wegkomkans nie. Hy staan by die deur van jou hart en klop aanhoudend. Sy genade is oneindig groot. Genadetyd loop egter uit, en die Here se geduld raak op. Ek het talle mense geken vir wie dit te laat geword het. Afgryslik. Moenie dat dit met jou gebeur nie. Neem vandag nog daardie belangrike besluit van almal, die heel belangrikste, om Jesus te volg. Aanvaar sy geskenk van lewe. As jy nie weet hoe om dit te doen nie, kontak my asseblief. Kom ons bid. Here, ek pleit vanoggend vir elkeen wat hierdie dagstukkie lees, wat nog nie 'n keuse vir U gemaak het nie. Amen. Mag jy 'n pragtige week hê, en mag jy God se genade ten volle ervaar, elke dag, elke oomblik.